Ok. Oomblik het aangebreek. Ons gaan vir Willem en Michelle by die lughawe haal. Alpha en Omega, die begin en die einde, die weg en die waarheid, die koning van my hart. Vir ons was Willem en Michelle se kuier die hoogtepunt waarna ons uitgesien het, en die toneel waarna ons natuurlik vooral uitgesien het was die lughawe ontvang. So ek het in my verbeelding het ek nou gehad hoe kom hulle aan, jy weet, en hoe neem ons hulle af in die toneel wat plaasvind, en dan gaan ons dit sal 'n baie mooi video maak. Maar toe ons daar kom, toe het die board het gesê dat hulle vlug die leiders. So het Riekert gou gegaan om te kyk na die huurmotor of dit nou reg is, want dit is nogals heel wat te lei. En soos dit nou moet, toe kom Willem en Michelle uit op daai oomblik en daar's niemand daar nie. En dis die grootste anti-klimaks wat jy nou ooit kon gekry het. Ja, nee. Ek bedoel, en Michelle sê, daar's die landie. Ons het geland, maar niemand het ons ontvang nie. En toe sien ons die landie, toe denk ons, kom ons gaan nou om. Maar landie is leeg. Wat nou, Michelle? I don't know. En ons denk, okay, wel, nou al die sakke landie toe. En ons wacht nou half vir julle om uit te spring. En oe, hier kom hulle, verstaan, uitspring. En no way, landie is leeg. Ja, so ons is hier lekker seker nou waar om te gaan nie. Maar, ten minste, is hierdie a sight for sure eyes. Okay, Michelle, so, hoe is Rwanda vir jou so ver? Warmer as Pretoria. Toe, los ons nou my sakke daar, gaan terug, stap na die koffiewinkel. Ek los Michelle daar, stap na die koffiewinkel. En ja, toe kry ons nou vir julle. Ons is by die kar. Moeilik om te weet wat om te verwag in terme van ons gaan nou by julle aansluit, ons gaan kontakte besoek, soos die kontak met die mense en so. Ook dit wat ons gelees het, sê net soos Rwanda is soos die Singapore van Afrika in terme van hoe hulle ontwikkel en hoe die beleide wat hulle implementeer en so. So ek was so tussen super Afrika en super ontwikkeld, maar het kom nog nie by mekaar uit nie. Ek denk toe ons settle en ons gaan bykie rond in die stad, toe begin ons sien, wow, soos hierdie is, amazing. Die hoe mooi die paaie is, nie net soos die hoe mooi die middelmannetjie is, en die plante groei en hoe skoon, maar die tuine is mooi. Wat wonderlik is, is ons het tyd met mekaar gehad, en ons kon die land saam met ons eie mense ontdek. Jy is in 'n ander land. Mense praat 'n ander taal, ander kultuur. Sodra ons begin praat oor Jesus en oor hulle verhouding met hom, klik jy. En jy het dadelik is jy vriende, familie. Twee kontakte wat ons ook ontmoet het, was amper toevallig dat ons hulle gesien het in Kigali. Vir my was dit een van die spesiaalste ontmoetings met mense van Rwanda amper gewees. Net omdat dit twee jongseens en hulle was so opreg in dit wat hulle vertel het. Die een praat nie so goed Engels nie, maar beter as wat ek 'n derde taal sal kan praat. En dan hoe hy sy story vertel en hoe opgewonde hy is om te vertel soos sy lewe verander het. Hy voel hierdie sterk roeping om na die noorde van Afrika daar te gaan sending werk doen.
Wel, my verwagting is, as jy draai hier voorbij gaan, is denk ek mis nou Sudan en Somalië en soos dit is my scary. En toe denk ek, soos hierdie ou het een voordeel op my, in die sin. Soos hierdie ou het, omdat hy minder het as ek, is hy meer bereid om Jesus te volg. Soos is hy meer bereid om sy sakkie limoene te vat en gehoorsam te wees. Wel, ek het te veel om aan vast te hou. Ek is te rijk, ek is te bevoorreg, ek wil eindelijk nie bevoorreg nie, maar ja, so dit was eintlik my nogal goed om te sien, maar amper een tik oor die vingers of dit laat jy nie besef. Dit wat jy gedink het is goed in jou lewe, kan sleg wees. Kan jy terughou en dit doen, dit hou jy terug. Ja. So, eintlik amazing om te sien, ouwens wat jonger is as ek, 7 jaar jonger is as ek, en hulle is my eindelijk voor, in die sin. Ja, so dit is ook. So groet ons vir julle vir nog een week, ons groet ook vir Willem en Michelle, en ek en Riekert is op pad na Burundi. In elke kies al